Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte slaag terwyl ander faal? Die geheim lê daarin hoe projekinligting bestuur word. Taakbeskrywings, sperdatums en hulpbronne vorm die ruggraat van enige suksesvolle projek. Projekinligting sluit taakbeskrywings, sperdatums, hulpbronne en afhanklikhede in. Projekbestuurders voer hierdie data in sagteware stelsels in om uitvoerbare planne te skep. Die organisering van projekinligting op 'n sentrale plek maak beter spansamewerking moontlik. Inligting kan gebruik word om projekkoste, tydlyne en hulpbronbenutting te bereken. Die toepassing van inligting van vorige projekte kan huidige projekramings en beplanning verbeter. Deur die konsekwente toepassing van projekinligting dwars deur die projeklewensiklus verseker dit dat dit met doelwitte ooreenstem. Doeltreffende toepassing van projekinligting is die sleutel tot die nakoming van sperdatums en die lewering van suksesvolle uitkomste. Dit verseker dat die projek op koers en binne omvang bly.